Ek sit nou die dag by die skool en gesels met 'n mamma terwyl ons vir die kinders wag. En terwyl ons so sit en gesels, begin ons praat oor hierdie tyd van die jaar. 'n Tyd wat eintlik baie moeilik is. 'n Tyd waar gemoedere baie maklik kan opvlam by die huis, by die skool, by die werk. En terwyl ons so sit en gesels, begin ons op 'n stadium bieg teenoor mekaar waar ek en sy sekere situasies as ouers nie reg hanteer het nie. Op 'n stadium, nadat ons natuurlik gelag het vir die verskillende scenario's, sê sy: "Thomas, ten minste probeer ons. Nie altyd ons beste nie, maar ons probeer." Ek lag vir haar woorde, maar later daardie aand toe ek in die bed lê en top oor die dag, tref die rou eerlikheid van haar woorde my weer. Ons probeer ten minste. Al is dit nie altyd ons beste nie. En dadelik ekho die woorde van Markus 9 vers 24. "Ek glo, Here, maar kom my ongeloof te hulp." Ek en jy probeer goeie ouers wees. Ons probeer goeie kollegas, vriende, vriendinne, eggenote wees. Maar dikwels skiet ons tekort. Ons kan dankbaar wees dat God in Jesus Christus ons tekortkominge raak gesien het en opgemaak het met sy genade en liefde en ons vergewe het. Ek en jy kan net aanhou probeer. In hierdie tyd van die jaar, waar dit moeilik gaan, waar ons in die pylvak van die jaar staan en waar gemoedere maklik kan opvlam, probeer ten minste net om as Christen te lewe. Probeer ten minste net om as God se kind met ander kinders van hom te praat. Probeer ten minste net om as Jesus se vriend uit te reik na ander vriende. En as jy voel dat jou optrede of jou dade partykeer tekort skiet, mag jy God vra om op te maak met sy genade daar waar jy nie kan nie. Nee, bid eerder: "Ek glo, Here, kom my ongeloof te hulp." Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, ons wil vir U dankie sê dat ons tot U kan bid. Dat ons weer 'n keer vir U kan vra, Here, kom ons ongeloof te hulp. Dikwels skiet ons optrede en dade as U kinders tekort in hierdie lewe. Tree ons nie altyd reg op as ouers, kollegas, vriende of eggenote nie. En ons gebed is, Vader, wil U in U groot genade uitreik na ons en daar waar ons foute gemaak het, regmaak deur die leiding van U Heilige Gees. Vra, Here, help ons, ondersteun ons en gebruik ons as instrumente in U hand. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk het iemand net nodig om te hoor, probeer net weer. As dit vir jou moontlik is, ons is besig met 'n projek vir die DPS huise, spesifiek die seunshuis, waar ons hulle graag wil help met sekere herstelwerk aan hulle huis en opknappings. Indien dit vir jou moontlik is om 'n bydrae te maak tot hulle, sal ons dit waardeer. Ons gaan ook hierdie jaar soos verlede jaar geld vir hulle gee of geskenkbewyse dat hulle vir 'n slaggie hulle eie Kersgeskenke kan uitkies. As dit vir jou moontlik is en jy die vermoëns om dit te kan doen, sal ons dankbaar wees tot dit. Al die fondse wat op hierdie platform geïn word, sal net vir daardie spesifieke doel gebruik word. Tot 'n volgende keer.